Die ware motief vir diens, dag 33. As jou oog dan reg is, sal jou hele lichaam verlig wees. Matteus 6 vers 22. Doelgerigtheid, heelhartige toewijding aan God, is die voorwaarde wat Christus vereis. As u opreg en onwankelbaar daarna streef, om die waarheid te verstaan en te gehoorsaam, al kost dit ook wat, sal u goddelike lig ontvang. Ware vroomheid begin wanneer alle toegewings aan die sonde gestaak word. Dan sal die taal van die hart die van die apostel Paulus wees. Maar een ding, ek vergeet die dinge wat achter is en strek my uit na wat voor is en jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God in Christus Jesus. Ek ag ook alle skade om die uitnemendheid van die kennis van Christus Jesus, my Here, ter wille van wie ek alles prys gegee het en as drek beskou, om Christus as wins te verkry. Filippense 3 verse 14 en 8. Maar waar die oog deur eie liefde verblind word, is daar net duisternis. As jou oog verkeerd is, sal jou hele lichaam donker wees. Dit was hier die verskriklike donkerheid wat die Jode in hardnekkige ongeloof gewikkel het, sodat hulle nie die karakter en die sending van hom kon verstaan wat hulle van hulle sondes kom red het nie. Toegewing aan versoeking begin wanneer toegelaat word dat die gemoed wankel en ons nie meer standvastig in God glo nie. As ons nie kies om ten volle aan God te onderwerp nie, is ons in die duisternis. As ons enige iets terughou, laat ons 'n deur oop waardeur die Satan kan inkom en ons te verlei. Hy weet dat as hy ons uitsig kan belemmer, sodat ons God nie met die geloofsoog kan sien nie, daar geen beskerming teen die sonde sal wees nie. Die oorheersing van 'n sondige begeerte wys hoe die siel mislei word. Elke toegewing aan die begeerte versterk die sielse afkeer van God. As ons die Satanse pad volg, word ons deur die skaduwees van die sonde omsluier en elke stap lei na dieper duisternis en toenemende blindheid van die hart. Dieselfde wet geld vir sowel die geestelike as die natuurlike wêreld. Hy wat in die donker te woon, verloor naderhand die vermoë om te sien. Hy word ingekerker deur 'n duisternis wat donkerder as die middernag is, en die helderste middagson kan vir hom geen lig bring nie. Hy wandel in die duisternis en weet nie waarheen hy gaan nie, omdat die duisternis sy oë verblind het. 1 Johannes 2 vers 11. Deur voortdurend sonde te koester en die roepstem van die hemelse liefde te veronagsaam, verloor die sondaar alle liefde vir die goeie, die verlange na God en selfs die vermoë om die hemelse lig te ontvang. Die uitnodiging van genade bly steeds vol liefde. Die lig skyn nog net so helder soos toe dit eers op sy siel geskyn het, maar die stem val op dowe ore, die lig op blinde oë. God laat geen siel vernaal aan sy lot oor, solank daar nog hoop op sy redding is nie. Die mens verlaat God, maar God nie die mens nie. Ons hemelse Vader volg ons met uitnodigings en waarskuwings en versekeringe van sy barmhartigheid, totdat verdere geleenthede en voorregte nutteloos sou wees. Die verantwoordelikheid berus by die sondaar. Deur vandag die gees van God te weerstaan, baan hy die weg vir nuwe weerstand, wanneer die lig met groter krag na hom kom. So gaan hy van die een weerstand tot die volgende, totdat die lig nie meer indruk op hom maak nie, en hy glad nie meer op die gees van God reageer nie. Dan het selfs die lig in jou donkerheid geword. Selfs die waarheid wat ons ken, is dan so verwronge,
dat het die blindheid van die siel vererger.